Die rede waarom ek dagboeke skryf is omdat ek 'n innerlike drang het om sekere dinge wat in die Bybel vir my duidelik geword het, met die gewone man in die straat te deel. Nie met teoloë nie. Ek weet wat jy deel met ander mense moet teologies korrek wees. Maar ek wil dit op 'n manier deel met mense wat op die grondvlak van die lewe werk en wat van dag tot dag hunker om die Bybel beter te verstaan. Dit is die drang wat in my hart lê daarvoor. Waar dit begin het, dink ek, was toe ek in standaard 6 vir my onderwyser gevra het, ag meneer, moet asseblief nie elke week my opstel vir die klas voorlees nie. Hulle dink ek is 'n sussie en ek is 'n gunsteling by meneer. Toe sê hy vir my, Solly, die Here het vir jou 'n gawe gegee wat jy moet gebruik. En daai woorde weer klink vandag nog in my kop. Die Here het vir jou 'n gawe gegee. En wat kan ek anders doen as om gehoorsaam te wees? Die nuutste een is natuurlik meer as oorwinnaars. Die titel is afkomstig uit die Bybel waar ons lees, ons is meer as oorwinnaars deur Christus wat ons krag gee. En hierdie oordenkings gaan oor hoofsaaklik drie dinge. In hierdie tyd van wanorde, van misdaad, van geweld, van huweliksontbinding, van dreigende oorloë oral in die wêreld, is daar drie dinge wat van ons oorwinnaars kan maak in Christus. Dit is liefde, geloof en hoop. En ek het 4 maande van hierdie jaar gebruik om oor elkeen van hierdie drie titels te praat. En die oordenkings gaan dan rondom hierdie drie dinge, die geloof, die hoop en die liefde in ons hart, wat van Christus kom en wat deur hom van ons oorwinnaars maak. Nie in ons eie krag nie, maar in sy krag.